Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Daar's een stadium dat ons onsself haas na 'n plek toe en nou moet ons by die huis wegkom en ons is klaar laat. Voordeur oopgemaak, toe ons die skuifhek, die trellie oopmaak, is dit so dat ek toe nou die sleutel in die trellie afdraai. Maar ek draai hom af in so 'n mate dat hy dwars is en ek kan nie die onderste gedeelte uitkry nie en daar sit ons gestrand. Nou ja, nou moet ons iemand bel. Die ou wat kom om reg te maak, 'n uur en 'n half later is hy daar, die deskundige, en dit was seker 3 na 4 minute. Toe staan ek met 'n nuwe sleutel in my hand, oopgemaak, sien wat hy's 'n deskundige, onmiddellik vinnig toe sit oopgemaak. En wat is die les wat ek hier uit leer? My vriend, ons sit partykeer agter trellies, ons sit agter tralies, ons sit vasgevang in situasies en probleme en ons sê, hier gaan ek nooit uitkom nie, hier gaan ek nooit deurkom nie. Maar ek wil vir u vandag sê, kry die deskundige aan jou kant, ontbied die deskundige, praat met die koning van alle konings en baie vlugtig, baie vinnig gaan jou probleem uitgesorteer word en dan gaan jy 'n wenner wees. Dan gaan jy uit jou situasie kom. Laat die deskundige dit vir jou uitsorteer. My Jesus, my koning. Herlewingsgroete.